Good morning, goeiemôre. Ek groet jou in die wonderlike naam van Yeshua en is so voorreg om weer saam met jou te wees. Ek weet somme, jy kon nie wag vir hierdie dag om die woord van God weer te hoor nie. Dit is vir my amazing om mense dop te hou. En is amazing om so 'n bietjie introspeksie te doen oor my eie lewe. Want weet jy wat gebeur? Ek en jy sien partykeer net die negatiewe dinge raak. Hoekom is dit? Hoekom sien ons altyd net die negatiewe dinge raak? Ek dink dis 'n menslike geaardheid. Ons is nou al so gekondisioneerd om net negatiewe dinge te sien en net oor die negatiewe dinge te praat. En ons is nou al so gemuld as mens dat wanneer jy in 'n gesprek kom, dan hoor jy, luister 'n bietjie na die gesprekke. Dis net negatief. Jy sien ouens, daar's 99% positiewe dinge in hierdie wêreld en 1% negatiewe dinge. Maar wat doen ons as mens? Ons fokus op die 1%. En dis so in ons huwelik ook. Dis so in ons menseverhouding. Dis so in die besigheid. Dis so met ons ouer-kind verhouding, kind-ouer verhouding. En dis hoe dit is. Ek onthou baie keer, dan kom my kinders van die skool af en bring hulle 'n rapport. Dan kyk ek na daai rapport. Dan sê 80%, 90, 90, 80. En so gaan ek deur. En dis net fantasties. 80, 90. En dan kom ek, dan vang my oog 60%. Dan sê ek, wat gaan hier aan? Hoekom is daar 'n 60%? En so is ek en jy ook, ons fokus net op die negatiewe dinge. In plaas van om die hele lys te sien met al die fantastiese prestasies, kyk ons net na die negatiewe en dis waar ons fokus is. So ouens, ons moet regtig ons fokus so 'n bietjie verander. Want as jy net gaan fokus op die negatiewe dinge in jou huwelik, man, jy gaan fight sê. Ek waarborg jou, as jy net gaan fokus op die negatiewe dinge in terme van jou jou kind en ouer verhouding, gaan jy fight sê met jou kind. So dis belangrik dat ons so 'n bietjie ons fokus verander, maar dis die duiwel se doel en se plan en hy slaag elke keer daarin. Vir ons om ons fokus op die negatiewe dinge te plaas. Ek meen kyk so 'n bietjie in hierdie wêreld, kyk so 'n bietjie elke môre wanneer jy opstaan en jy asem in en daar's lig in jou longe, suurstof in jou longe, die bloed vloei. Man, jy kan sien, jy kan hoor, jy staan op en daar is krag in jou bene. Dan het jy soveel om oor dankbaar te wees, dan is daar soveel positiewe dinge waarop jy kan fokus, in plaas van om net te sê, ag, alweer nog 'n dag. Ek wonder of ek dit gaan maak. Ek weet nie of ek lus is hiervoor nie, want weet, as ek nou by die werk kom, is dit nou hierdie ding, en is invoice, en is maandeinde, en ek moet balanseer, en ek weet nie of ek krag het daarvoor nie. Weet jy wat? Jy verdien 'n salaris. Jy ry met jou voertuig werk toe. Hemel, is dit nie genoeg om die lewende God voor te eer en hom te aanbid nie, want dis die positiewe dinge in jou lewe. So skuif so 'n bietjie die negatiewe dinge weg en fokus net op die positiewe. Weet jy wat? Ek dink baie keer in ons lewe is daar 'n groot wit laken. 'n Groot wit laken met 'n klein swart kolletjie. En wat doen ons as mens? Ons sien net die swart kolletjie raak. Ons mis die wit laken totaal. En ons sien net die swart kolletjie. En dis wat die duiwel wil hê ons moet doen. En baie keer wanneer ons foute maak, dan kom die vyand deur middel van mense. En nou kom mense en hulle fokus net op daai fout. Hulle fokus net op die negatiewe dinge. En die woord van God kom in boek van Sagaria, hoofstuk 1 vir jou. Hierso staan, daarna het hy, wie is hy? Dis Yeshua, dis die lewende God. Het hy my Josia, die hoofpriester laat sien, terwyl hy voor die engel van die Here staan. Wie is die engel van die Here? Dis Yeshua. Dis die seun van die lewende God. En die Satan het aan sy regterhand staan om hom aan te kla. Stop gou daar. Dis wat gebeur in die geestelike hof. Dis wat gebeur in die geestesrealm. En partykeer sê ons iets verkeerd. Partykeer maak ons foute, ons is mens. En partykeer fight ons dalk met ons man en of ons vrou of met ons kinders. Partykeer sien ons die negatiewe dinge raak, dan kom die vyand en die vyand staan aan ons regterkant voor die lewende God en sê: "Kyk hoe tree op.
Vader, is dit je kind? Ha, kijk het jy op. En die vijandse plan is om te focus op die negatieve. Dis die vijandse plan. Die oomblik wanneer je een fout begaan, is die vijand daar om jou aan te kla. Hoekom? Want hij is die aanklaar van die broeders en die sisters. En dis wat hij wil doen, en dis die plan van die vijand om die focus naar die negatieve dingen te vat. Die 1% negatieve, dis waar die focus moet wees. Maar die 99% van al die positieve dingen moet ons hier raak sien nie. En wat gebeur? Die vijand krijgt het recht in my en jou leven, zodat ons net die negatieve dingen moet raak sien. En wanneer ons in ons verhouding, man en vrouw, die negatieve dingen raak sien, my man, jy het nou alweer dit gedoen. Dan kom die konflik. Jimmel, dan beklei ons, en dan bel ons weer die pastoor, pastoor, die hel is los in my huis. Hoekom? Want jy focus op die negatieve. Het jy al God dankie gesê vir al die wonderlijke, positieve dingen in jou leven? Die oomblik wanneer jy opstaan in die ochtend, steek net so bietjie jou hande op en loof die levende God vir dit wat hy doen. Hy het jou beskerm, jy staan op, jy het asem in jou longe. Daar is bloed wat vloei in jou are. Ek meen, jy lewe, dis nog een dag van genade, wat die levende God vir jou gegee het. Jou man of jou vrou is nog bij jou, jou kinders is nog bij jou. Daar is mense wat vir jou lief is. Ek meen, dis genoeg om op te focus, dis genoeg positieve dinge om op te focus, maar ons as mense is so geneig om te kyk naar die negatieve. Oh, my man, hy irriteer my, hy doen alweer dit. My kinders, ek kan nie meer met hulle huis hou nie. En ons focus net op die negatieve. Dan het die Satan geslaag in sy doel. En hy gebruik ons as mens om ook te focus op die negatieve. En dan sit die vijand eindelijk terug en hy hoef niks te doen nie, want ons doen al die werk vir hom. So kom ons kry so bietjie ons focus reg. Want nou kom die woord van God in Sagaria hoofstuk 3. Hy gaan verder, hy sê, toe sê die Here aan Satan, mag die Here jou bestraf, o Satan. Mag die levende God, Yahweh, die verbond God, jou bestraf, o Satan. Want wat doen hy? Die Satan veroorzaak negativiteit in ons leven. Ons focus is nou al so, die groot wit laken is so duidelijk, maar al wat ons sien is die klein, zwaard kolletjie in amalse leven, in ons huwelik, in ons bezigheid, met ons kinders, dis al waarop ons focus. Kijk hier die klein zwart kolletjie. En hier die moet uit. Maar ons mis die groot prentjie. So weet jy wat? Duivel, skoort uit my lewe uit. Ek gaan nie meer focus op die negatieve nie. Ek gaan nie meer die zwart kolletjie raak sien nie. Ja, daar is sekere dinge in my lewe, in my vrouse lewe, in mense rondom my se lewe wat nog moet uitkom. Maar weet jy wat? Ek is nie die een wat dit moet doen nie. Ek is nie die een wat dit uit mense uit moet lig nie. Dis God se gees wat dit moet doen. So weet jy wat? Ek gaan nie kyk na die negatieve dinge in my kinders se lewe nie. Ek gaan nie kyk na die negatieve dinge in my vrouse lewe nie, in my gesin, my familie se lewe nie. Weet jy wat? Ek gaan focus op die positieve. En wanneer ek focus op die positieve, dan lig ek al die positieve dinge uit. En weet jy wat? Weet jy wat gebeur dan? Dan vergeet daar die persoon ook van die negatieve. Ek meen, dis toch wat ons wil hê. Ons wil hê dat die 99% positieve dinge wat in ons leven plaasvind en wat Vader vir ons gee, moet absoluut uitgelig word. En nou kom dit, nou kom die vijand, hy vat die 1% en hy plaas dit bo die 99. En ek en jy val daarvoor. So weet jy wat, Satan, volgens God se woord, die Here bestraf jou. Die Here bestraf jou. Hy sê verder, hy sê, is hierdie een, nie een wat ek uit die brandhout, soos brandhout uit die vuur uitgeruk het nie. Is dit nie die brandhout, wat Vader uit die vuur uitgeruk het nie. Kyk so bietjie na jou leven, waar jy was, en waar jy vandag is. God het jou gered. Hy het jou uitgehaal uit die wereld uit. Yes, jy is 'n brandhout wat uit die vuur uit geruk is. So weet jy wat, daar is nog so bietjie geskroeide areas in jou leven. Maar God is besig met jou. En nou kom die mens en die mens focus net op die gebrande areas van jou leven. Moet nie worry daaroor nie. Moet ook nie kyk na ander mense se geskroeide areas, die gebrande areas in hulle lewe nie. Lig so bietjie die positiewe dinge uit. Ek waarborg jy,
As jy die positieve dinge gaan uitlig in mense se lewens, gaan hulle en jy nie eers meer die negatieve dinge raak sien nie. Ek meen, dis toch wat ons wil hê. Wanneer jou kinders by die huis kom met 'n rapport, vergeet van die 50%. Vergeet van die rooi kringetjie. Kyk so 'n bietjie na al die ander syfers en sê vir hom, "Well done. My kind, well done. Jy het dit gemaak. Ek is trots op jou." Maar weet jy wat? Ek sien daar is 'n paar kringetjies, maar moenie daaroor worry nie. Ek gaan jou help sodat daardie swak areas sterk areas gaan word. Maar well done. Ek is so trots op jou. Ek sien al hierdie prestasies raak. Dis great. Weet jy wat? Ek praat met myself ook. Rian, jy moet verander. Jy moet verander. Jy moet ophou fokus op die negatiewe en fokus op die positiewe. En weet jy wat gebeur verder? Vers 3. Nou kom vader en hy sê, en Joshua was bekleed met veldklere terwyl hy voor die engel staan. En ons sien, baie keer sien ons net die veldklere. Dis die negatiewe. Ons sien al die veldklere van mense raak en ons wil hulle gewoonlik oordeel. Ja, kyk nou weer daai een. Ja, nee, die Here sal met hom afreken. Ouens, is verkeerd. Want dis die Satan wat veroorsaak dat ons fokus net op die veldklere, net op die klein swart kolletjie, op die groot wit laken. En hy gaan verder, hy sê, vers 4, daarop het hy aangehef en gesê aan die wat voor hom staan, neem die veilklere van hom weg. Toe sê hy vir hom, kyk, ek het jou skuld van jou weggeneem. Hey, man, dit maak my somme opgewonde, want ek weet, my skuld is weggeneem, en ek staan in die teenwoordigheid van die lewende God met skoon, rein klere. Die vijand wil die negatieve dinge raak sien. En as hy gaan soek, gaan hy kry. Ek waarborg jou. Maar weet jy wat? God, die lewende God, kyk na jou as mens en hy sien die skoon klere. Hy sien die righteousness of Christ. So beklee jou met Christus. En wanneer Vader na jou kyk, sien hy nie jou as mens raak nie. Hy sien nie die negatiewe raak nie. Hy sien sy seun. En daarom moet ons ook ons fokus verander. En die positiewe dinge raak sien. My lewe, jou lewe, ander se lewe, jou huisgesin, jou huwelik. So hou op om die swart kolletjie raak te sien. Vergeet so 'n bietjie daarvan. Maar sien die groot wit laken raak. En prys en aanbid die lewende God vir al die positiewe dinge wat in jou lewe is. Ouens, ek hoop hierdie saad het so 'n bietjie jou perspektief verander. Want ek en jy moet verander. Ons moet 'n ander uitkyk hê. Sodat die vijand ons nie gebruik nie en dat die vijand nie 'n wettige reg het in ons lewe om ons aan te kla voor die lewende God nie. So ouens, mag julle 'n amazing dag beleef en onthou waar jy ook al uitbeweeg vandag, kyk so 'n bietjie na die positiewe. Wanneer jy in die gesprekke kom, vergeet die negatiewe, praat oor die positiewe en lig die positiewe dinge uit. Die 99% lig het uit, vergeet van die 1%. Ouens, mag julle 'n amazing dag hê. My naam is Rian Avery. Ek groet jou. Geseend is jy. Goed gaan. Bye bye.